'n dogtertjie het haar pa gevra. Sy sê: "Pappa, begin alle sprookjesverhale met eendag." Met ander woorde, in Engels sal dit once upon a time. En die pa antwoord: "Nee, my kind. Baie van vandag se sprookjesverhale begin maar met: as julle vir my stem, sal ek dit en dit doen vir julle." Okay, dis 'n grap, maar weggesteek binne daai grap is eintlik 'n waarheid. En die waarheid is dat ons as mense het 'n neiging om leuns te glo. Die grootste leuen wat Christene vandag glo, is dat Jesus gekom het om ons te wys hoe God is en hoe hy sou optree tussen mense. As jy Galasiërs 2 vers 19 na 21 en Kolossense 1 vers 26 en 28 as jy die Bybels hierso het, dan sal jy lees 'n groot waarheid daarso. En ek sit dit hierso op, ek hoop jy kan dit almal lees. Dit sê in Galasiërs 2 vers 19 tot 21 sê dit: "Want deur die wet is ek vir die wet dood, om vir Christus te lewe. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat sou ek nou in die vlees lewe? Leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oë gegee het. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe." In Kolossense 1 vers 26-28 sê: "Die mysterie wat vir eeuwe en geslagte lank verborge was, is nou aan sy heiliges bekend gemaak. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe ryk die heerlikheid van hierdie mysterie vir alle nasies is. Christus is in julle. Hy is die hoop op die heerlikheid. Hom verkondig ons terwyl ons elke mens vermaan en elke mens tot volmaaktheid in Christus kan bring." Ek wil graag die waarheid met julle almal deel. Jesus het nie gekom nie om te wys hoe God optree nie. Jesus het wel gekom om die Vader te openbaar in sy karakter, maar in al die aktiwiteite van Jesus het hy gekom om die mens soos God bedoel het om mens te wees te openbaar en om op te tree as God bedoel het die mens moet optree van die begin af. Ek het reeds Bybelstudies gedoen, 'n tydjie gelede, wat gefokus het op die belangrike gebeurtenisse in die lewe van Jesus, terwyl hy op aarde was. En ek het gekyk na die praktiese betekenis van hierdie gebeurtenisse vir ons almal as Christene. Die eerste gebeurtenis is die versoeking van Christus. Dit is waar hy sy bediening begin het. En as jy lees daarso in Matteus 4 vers 1, het sê dat nadat Jesus deur Johannes die Doper gedoop was, het hy onder die leiding van die Gees in die woestyn ingegaan om versoek te word deur die duivel. En dit is Matteus 4 vers 1, as jy wil later daarna kyk. En Leon het 'n reeks onlangs, ek dink dit is verlede jaar, gepraat oor die woestyn. As jy kan nie onthou wat hy gesê het, kan jy altyd na die YouTube kanaal kyk en soek daarvoor en jou geheue 'n bietjie verfris. So Jesus hou die sleutel en die misterie van die menslike lewe in sy aardse lewe. Hierdie sleutel is die beginsel waarop God bedoel
ons moet leven. Niks wat Jezus gedoen het, het hy sonder rede gedoen. Dat hy sommer net gevoel, hy wil dit doen, of hy wil dit doen. Hy het gewerk en geleef in perfecte gehoorsaamheid. Niks wat hy gedoen het, het hy nie gedoen nie, sonder dat hy God sien dit doen. So, Jezus herinner ons voordering van die groot beginsel, net nie door sy woorde nie, maar ook door sy dade. En ek wil lees vir julle Matteus 22 vers 37 en 38. Jezus het vir die farisee gesê, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die groot en die eerste gebod. Dit is ons volle vertrouwe en ons totale afhankelijkheid van God, wat die mense lewe sin, wat sy lewe sin maak. Wanneer jy Christus terugsit in die Christen, het jy God teruggesit in die mens. Vandag is daar baie leens en pogings om ietsie dramaties op opvallend te doen, om die Christendom anders as ander godsdienste te maak. Jy sien het op YouTube, wanneer Benny Hinn op die verhoog kom en hy swaai sy mantel oor die gehoor en almal val plat en die Heere word geprys, aanhalingstekens. Dit is spectacular, dit is groot, maar dit is nie van God nie. As ek sê vir julle, die grootste en die meest radikale openbaring van Christendom is dat Jesus Christus wil graag sy menslike lewe weer uitleef in ons. In ons omstandighede en in die middel van die situasies wat ons dagliks in die gesig sta. Dit is die grootste wonderwerk. Hoe kan ons hierdie beginsel aan die werk in die versoeking van Christus sien? As ons lees Matteus 4 vers 1, dit sê hierso, hierna is Jesus die geest die woestijn gelei om die duivel versoek te word. 40 dae en 40 nachte het hy gevas en later honger geword. Toe het die versoeker na hom gekom en vir hom gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode moet word. Maar hy antwoord, daar staan geskryf, van brood alleen sal die mens nie leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Toen neem die duivel Jesus na die heilige stad en laat hom op die hoogste punt van die tempelgebouw staan. En sê vir hom, as hy die seun van God is, spring hier af. Daar staan immers geskryf, hy sal jou engele opdra vir jou gee, op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie dalk teen een klip jou voet stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskryf, jy mag nie die Heere, jou God, nie versoek nie. Hierna neem die duivel hom na een baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wereld in hulle pracht en sê vir hom, dit alles sal ek vir jy gee as jy neerkneel en my aanbid. Toe Jesus sê vir hom, staan, gaan weg, Satan, want daar staan geskryf, die Heere jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Toe het die duivel hom met rus gelaat en kyk, daar het engele gekom en hom versorg. Ons moet ontdek,
dat Jesus versoek is net soos 'n mens. Daarom is Jesus se versoekings ons versoekings. Dit is hoekom hierdie storie so pragtig is vir ons, want dit is precies die vorm van versoeking wat ons voortdurend elke dag uitdag. As ons ontdek hoe Jesus die versoekings weerstaan het, sal ons weet hoe om versoekings te weerstaan in ons eie lewens. Daar is drie belangrike punte in hierdie verhaal om te verklaar voordat ons later in fyne detail kyk. Die eerste punt. Versoekings kom nie na ons omdat ons sondaars is. Versoekings kom na ons omdat ons mense is. Jesus was nie versoek as 'n sondaar. Maar omdat ons sondaars is, sal nie hierdie versoekings moeilik wees, sal hierdie versoekings moeilik wees om te weerstaan. Jesus voel die volle mag van die versoeking bloot omdat hy mens is. Dit is hoekom ons menslikheid wat ons onhewig aan die krag van die versoeking. Die tweede keer in die verhaal sê die duivel vir Jesus in die twee versies. Matteus 4 vers 3 en vers 6 wat ek gelees het. Jy sal hoor ek het dit bietjie bekend doen. As jy die seun van God is. Matteus 3 vers 17 sê en kyk een stem uit die hemel het gesê, dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. So in kort voor Jesus in die woestyn gegaan het, het God vir hom en vir almal gesê, dit is my geliefde seun. Hoekom sou die duivel sê, as jy die seun van God is? Die as beteken moenie twyfel nie. Die duivel het nie probeer om Jesus te laat twyfel nie. Satan het geweet dat Christus die seun van God was. En Jesus het dit geweet. En daar was geen twyfel oor die feit. Hierdie is die woord wat in baie weergawes vertaal is as as. Dit moet eintlik beteken eintlik beteken aangesien. So dit moet regtig lees, aangesien jy die seun van God is, doen dit of dit. Jy sien hoe dit verander? Hier is die hele geval van die duivel is om die Heer Jesus weg te lok van die beginsel van totale afhanklikheid en totale en volle vertroue in die inwonende teenwoordigheid van die Vader. Dit is altyd die manier wat versoekings is vir ons. Die duivel probeer, en dis die tweede punt, die duivel probeer om ons te laat optree op ons eie onafhanklik van God. Dit is die aard van die versoeking. Toe Jesus was onder die leiding van die Gees om en was versoek, was hy in die woestyn. En dit is nogal vreemd. Die eerste versoeking van die eerste mens, dit is Adam in die tuin, het die versoeking plaasgevind in die tuin. Die tweede versoeking met die tweede mens, die tweede Adam, Jesus, was in die woestyn. Dit is anderste. Dit is vreemd om te dink dat die woestyn is 'n plek van versoeking.
as ons wil sommige van ons die probleme van die versoekings van die lewe te vermy, vlug ons na die woestyn. Daar is kluisenaars altyd, wat is het waar kluisenaars altyd gegaan? Na die woestyn, om weg te kom, om die wereld te ontsnap. Ons dink aan die stad, as die plek van versoeking. As jy 'n jong persoon onder druk wil plaas, stuur hulle stad toe. Waar hulle al die, na die volledige aantrekkingskrag van die bose blootgestel sal word. Maar hierdie verhaal van die versoeking van Christus is bedoel om ons misverstand reg te stel, om ons te wys dat die versoekings nie van buite afkom nie, maar van binne. Dit is nie die buitemagte wat tot versoeking lei nie, maar uiterlike omstandighede of situasies, maar versoekings ontstaan van binne. Kom ons lees Matteus 15 vers 17 na 19. Jesus praat oor toilette. Toilet toe gaan hierso. Verstaan julle nie dat alles wat uit wat by die mond ingaan en die maag beland en in die privaat uitgewerp word nie. Maar wat van by die mond uitgaan, kom uit die hart. En daardie dinge maak die mens ontrein. Uit die hart kom maar immers bose gedagtes, moord, overspel, seksuele losbandigheid, diefstal, valse getuienis en lastering. Dit is een baie algemene wanopvattings dat ons allemaal het. Ons dink dat ons mislukkings, ons foute en dwaasheid is as een gevolg van uiterlijke druk. As jy luister na wat mense sê, sal jy kan hoor hoe iemand verduidelik hoekom hy so gemaak het. Hy sê, daar was niks anders wat ek kon doen onder die omstandighede. Of hy sê, hy of sy het my omgepraat om dit te doen. Of hy sê, die persoon sal sê, ek was net weggevoer. Met ander woorde, die druk van die situasie was van so aard, dat hy kon nie dit nie weerstaan nie. Jesus, dis die derde punt, Jesus' versoekings wys ons, dat dit is nie ons omstandighede nie, maar die swakheid van die innerlijke gedrang waar ons onsself toegee. Jesus dus, het gegaan na een woestijn, waar daar niks kan van buiten invloed kom om was nie, om die volle kracht van die menselijke versoeking te ervaar, om te wys ons, dit kom van binnen. Ek kan aangaan, om te praat oor die onderwerp van die, vir die volgende uur, of twee uur, jy weet hoe ek is, maar ek sien dat julle het al klaar klomp informatie ontvang. So ek stop net hierso. Miskien later, in die jaar as julle gewillig is, en pastoor Leon saamstem, sal ek meer in diepte gaan oor die twee versoekings van Christus, en wat dit beteken vir ons allemaal. Maar ek los die besluit in julle hande. Maar ek wil graag afsluit met die gedachte, en dit is ietsie wat ons allemaal kan toepas, wanneer ons versoek word, en ons weet nie hoe om Satan te weerstaan. Jesus weerstaan al drie van Satanse versoekings op dieselfde manier. Hy vlug agter die woord van God. Hy stry nie met Satan nie. Hy argumenteer nie met Satan nie. Hy probeer nie om te debatteer nie, of om te bestraf. Elke keer as Satan geconfronteer word met die woord van God, en gesien dat Jesus staan achter die geskrewe verklaring van God, was het game over. En daar was nie meer een strijd nie. Is jylle bereid om jylle vertrouwe in te sit
wat God verklaar het oor jou. Wat sê Kolossense 1 vers 27? As julle vergeet, Christus is in julle. Hy is die hoop op die heerlikheid. As Christus in julle is, dan het julle die hoop van oorwinning en die hoop van die heerlikheid van God in jou lewe. Ons hemelse Vader, ek bid dat ons sal leer, soos Jesus, om aan die magtige beloftes van U woord vast te klou. Help ons om te verstaan, soos Jesus verstaan het, wat noodsaaklik is vir die lewe, die ware brood van ons lewens, elke woord en belofte wat ons ontdek in die woord. Breek die mag van leuns in ons lewens, waar ons onsself oortuig dat ons kan optree op ons eie, onafhanklik van God. Ons weet dat U is in ons en ons is in U. Help vir ons om te ontdek hoe om te leef in totale gehoorsaamheid en in totale oorwinning oor die bose en om 'n effektiewe getuienis te wees vir die verheerliking van U naam, Vader God. In Jesus' naam bid ons. Amen.